Goeiedag. Baie welkom bij ons oordenkings. Begin van die week, ek hoop het een great maandag so ver. En soos jy weet, is ons bezig in 2 Konings. En ek wil deel graag met jou 2 Konings 5 vers 16 en 17. Elisa het volstrek geweier. Hy het gesê, net so seker as wat ek is, dat die Here wat ek dien lewe. So seker is ek, dat ek nooit die geskenk van jou sal aanvaar nie. Hoe Naaman ook al by hom gepleit het, Elisa het die geskenk bly weier. Toe sê Naaman vir hom, as jy dan niks wil hê nie, mag ek maar iets vra, kan ek 'n vragie grond hiervan dan saamneem? Ek wil van nou af nie meer vir enige ander gode diere offer nie. Ek wil net die Here so vereer. En wat ons hier so sien, as jy onthou, ons het gelees, Naaman het 'n velsiekte gehad, en Elisa sê vir hom, jy moet jouself gaan was in die rivier, en eers is hy ontsteld, en hy sê, maar dit is iets so eenvoudig, weet, hoe sê jy so iets met hom, en sy manskappe by hom ooreed om, en hy doen het, en hy word genees, en dan kom hy terug na Elisa toe, en dan offer hy hom klomp geskenke. Naaman was 'n ryk man gewees, hy was in hoof van 'n leer, en hy offer hom al hierdie geskenke, en dan sê Elisa vir hom, nee dankie, ek soek nie geskenke nie. En die rede hoekom Elisa hierdie doen is, hy weet dat die eer kom die Here toe. Naaman is net te dankbaar en hy wil net die Here klomp goed gee. Net vir hom, net vir Elisa sê, jy sê vir die Here dankie en ek wil hierdie vir jou gee. En Elisa weier dit. En die rede hoekom hy dit weier is baie eenvoudig. Hy weet die eer kom die Here toe en nie hom nie. En ek en jy is baie soos Naaman. Die Here het ons al baie genees van sekere dinge. Hy het ons al uit baie toestande uit gaan haal. En soms doen hy dit deur sekere mense wat 'n impak het op ons lewe. Maar dan hier aan die einde, dan sien ons, waar Naaman sê, kan ek 'n vragie grond saamneem? En ek wil nie meer ander diere vir ander gode offer nie. En is daar wat hy agterkom, dat geskenke sal nooit opmaak vir dit wat die Here vir ons gedoen het nie. Dit wat die Here gedoen het om ons te red, dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het, om deur vir ons aan die kruis te sterf, al hierdie goed, ons sal nooit vir die Here iets kan gee, wat opmaak vir dit, behalwe 'n veranderde hart nie. En dis wat ons hier so sien, Naaman kom op 'n punt wat hy agterkom, al manier hoe hy gaan dankie sê, is deur sy hart wat verander. En uit dit uit loop daar goeie gedrag en begin hy dinge reg te doen en hou hy op om goed te offer vir ander gode. Miskien het ek en jy vandag ook in ons lewe 'n paar ander gode wat ons nog goed aan offer en ons probeer opmaak vir dit deur geskenkies vir die Here te gee. En die Here sê, hy soek nie die geskenke nie. Die geskenk wat ons vir hom kan gee is 'n veranderde hart. Kom ons ondersoek vandag onsself en ons kyk, miskien is daar iets by ons wat ons nog moet verander en ons hart is dalk nog nie helemaal waar het moet wees nie. Daai dankbaarheid, daai gevoel van, jy sê, het alles vir my gedoen en al wat ek vir hom wil doen is om net so goed as moontlik vir hom te lewe uit dankbaarheid uit. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys die naam en ons sê vir jy dankie, Here. Eerstens dankie dat jy vir ons aan die kruis gesterf het, Here. Dankie dat ons hierdie verhouding met jy kan hê. Dankie dat jy na ons omsien. En dankie ook dat jy ons genees, dat jy ons bevry, dat jy ons red uit soveel omstandighede uit. Here, ons wil net vir jy sê, kom en ondersoek ons, Here, en daar waar ons hart nog nie by jy is nie, mag jy gees kom in ons dit wys maak, Here, dat ons sal weet wat om te doen, waar om te doen, wat ons moet los, Here, en mag ons ontslaa raak van enige iets wat in die pad staan van ons, wat jy totaal en al dien. Here, my begeerte vandag is, dat elke van ons harte uit dankbaarheid uit vir jy sal klop, Here. Een veranderde hart is wat jy wil hê, maar dit is my gebed vir elke persoon wat vandag hierdie boodskap sien. Ons loof en ons prys vir al hierdie dinge, groot is die naam Jesus. Amen. Dan sê, baie dankie dat jy by ons ingeskakel het. Sien vir jou weer môre. Lekker dag. Bye. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.